Sy word deur baie mense beskou as een van Suid-Afrika se mooiste vroue. Mamientjie van die Wesduisen se talente strek definitief baie verder as net model speel. Binnekort is sy Cupido vir van ons land se eensaamste boere en dis natuurlik as aanbieder van die nuwe reeks van Boer soek 'n vrou. Treysi het onlangs bietjie pret gaan hê saam met Mientjie, haar ma en twee boerbaas koekbakkers. Die gesegde jy kan haar deur 'n ring trek was verseker vir iemand soos Mientjie van der Westhuizen bedoel. Sy het 'n ikoon van styl en ambisie vir vrouens in Suid-Afrika geword en vanjaar gaan die pragvrou ons boere help om liefde te vind. Boer soek 'n vrou is al so deel van die Suid-Afrikaanse huishouding soos 'n bottel tamatiesous. Saam met elke seisoen was daar 'n aanbieder wat amper net so gewild, indien nie gewilder as die deelnemers was. Mientjie se aspirasies ken geen perke nie en die feit dat sy die nuwe gesig van Boer soek 'n vrou is, is 'n bewys daarvan. Wat is 'n verwelkoming sonder 'n ordentlike koek? En vir ons geliefde Mientjie kan ons nie sommer enige koek gee nie. Wie beter om die werk te doen as Marie-Louis Guy, beoordelaar van koeke door? Nou kyk, ons is nou vandag hier om 'n bietjie te kuier en koek te eet, maar dis nie net gewone koeke nie en eerstens dis ook nie net 'n gewone kombuis nie. Wat gebeur alles in die kombuis? Ons doen baie, dit skiet baie vir Daisy, dit skiet baie artikels vir tydskrifte, verpakking vir supermarkte. Ja, dan maak ons ook, ons maak fake koeke vir advertensies, ja. Ook wat in die agtergrond staan en nie sal smelt nie. Enigiets met kos, of wat nou wat kos vir kamera is of vir restaurante is, maar 'n heel dag. Nie een dag is dieselfde nie. So wat lê nou voor vir julle? Hoe lyk die res van die jaar? Ons het so lekker jaar tot dusver gehad. Ons het 'n boek wat uitkom 1, wat alles wat jy in een pan sit. Een pan of een pot. Ja, een pot, alles wat in een gemaak. 'n Baie oulike boek. Ek is baie opgewonde. Maar dit klink perfek vir my want ek besit net een pot. Dis vir Callie gesê. Wat dan sien jy, hy het gegooi word, maar net daai pot wat daar jy toe gegooi is. Okay, alles in daai een pot maak. Okay, so goed, ons moet daai boek in die hande kry. So dis een. Dit is op Junie, Junie maand. Pas daai een boek is wat jy moet hê, is dit een. Is dit een, een boek, een pot, een en alles, net een. Nou kom ons gesels oor die koeke en alles wat jy vandag hier het vir Mientjie van die Westhuizen wat terugkom. Wat was die tema? Maar luit vinnig weet die Suid-Afrikaanse temas probeer as 'n oproep. So dit is oor die sewerkoek gemaak het waar ons die bitte ag sjokoladekoek gevat het maar 'n bietjie opgetoer het. En melktertkoek. En dan die gewilde koek in Suid-Afrika is die suurlemoentert. Ons het 'n granadella bygesit en dit is lekker suur gemaak. En dink julle die dames van Boer soek 'n vrou sal ook dan kan gaan bak? Natuurlik. Plaasmeisies kan ons bak, ja. Nee, hulle dog nie plaasmeisies. Hulle wil plaasmeisies. Maar jy wil leer om hierdie rolkoekie te rol. Ja, begin met hulle kompilesie by ons. Ja. Nou kyk, ek weet ons almal is mal oor Mientjie. Hoe dink julle gaan sy vaar as aanbieder van Boer soek 'n vrou? Ek dink sy gaan fantasties wees. Ek hou van dat sy hart so op haar mou dra. Jy weet sy was al hartgebroken, sy was al verlief en sy sê dit, jy weet sy's ek dink sy is so 'n sprankelende persoonlikheid. Wat dink jy? Ek dink die boere gaan sukkel om verby haar te kyk na die dames wat ingeskryf het. Kyk, ek stem. Ek sal, as ek wou deelgeneem het, sal ek nie nou meer nie, want dit is daar. Mientjie, so jy het net teruggekom van die koue buiteland, maar ten minste het jy glad die koue saamgebring. So ons verwelkom jou met 'n pragtige sonskyndag. Dankie. Hoorie, dit is lieflik. Ek gaan nie eendag klaar oor hierdie hitte nie, want ek het te lank koud gekry. Hoe was dit daar? Weet jy, ons was ontsettend gelukkig daar. Ons het baie lekker gebly. My kinders is daar gebore, so Engeland sal altyd vir my baie, baie spesiaal wees. Maar, joh, there's no place like home. Ach, hierdie sonskyn is net of my kinders net een laag klere aan te trek is fantasties. Kom ons gesels eers oor jou man, Ernest. So hy was, julle net buitekant Londen gebly? Vir hoe lank nou? Ons was net so oor die 5 jaar daar. Hy het rugby gespeel daar vir die Engelse klub Saracens. Ek dink dit was amper die beste
rugbyjare van sy lewe. Hy was baie gelukkig daar. Aan die begin toe julle gegaan het, was dit natuurlik net julle twee alleen. Julle het 'n bietjie gereis want Londen is so sentraal en toe kom twee pragtige dogtertjies, Katrien en Elsie. En toe word jy voltydse ma. Ja, dit was nog 'n aanpassing, maar ek wou nog altyd baie graag 'n mamma wees. Dit was 'n droom en ek dink dis 'n ongelooflike voorreg. Ja, soos ek dink aan Katrien se geboortedag, is dit 'n ongelooflike gevoel. Alsof jou hart wil bars en ek kyk na die baba en jy kan nie glo dis jou baba nie. En dit was net in jou maag en nou dit hier in jou arms. Dit is nogal 'n wonderwerk. Dit klink vir my en ek kan dit sien, jou gesig skyn net van die feit dat jy mal is oor jou kinders. Dit is vir jou lekker om net 'n ma te wees en jy was dit voltyds. Nou breek jy weg daarvan. Dit is so lekker vir my om nou weer iets vir myself te kan doen. En ja, weer 'n nuwe uitdaging en terug te wees voor die kamera en in 'n heeltemal 'n ander, dis nog steeds aanbieding wat ek lief is voor, maar dit is 'n realiteitsprogram en ek het nog nooit in my lewe 'n boer soek 'n vrou program gesien nie. Maar ek dink is goed. Ek dink dit maak dat ek dit dalk 'n bietjie vars kan doen of bietjie iets anders en net heeltemal my eie maak en nie iemand soos iemand te probeer wees of iemand te naaap nie. So ek dink dis eintlik 'n goeie ding. Dit is eintlik 'n baie goeie ding. Nou die vorige aanbieder, sy het verloof geraak en so jy sien wat nou instap en jy is getroud. Wat se advies gaan jy vir die dames gee? Eerstens, wees jouself, wees van die begin af eerlik en opreg. En dan as jy iemand ontmoet, dan weet jy dit is true love of jy weet onmiddellik nee, dit gaan nie werk nie. Ma Karin staan nog altyd reg langs haar dogter. Ons kuier saam met Karin om te hoor hoe dit voel om Mientjie terug te hê en om ouma te wees. Nou jy is 'n ouma, maar jy lyk glad nie soos 'n ouma nie. Maar ek is seker dit is lekker om een te wees, nê? Dis my heerlik en ek steek dit glad nie weg nie. Nou gaan Mientjie boerseke vrou aanbied. Jy sê jy het dit gekyk, jy het vriendinne wat dit gekyk het. Wat sê julle van die feit dat sy dit nou gaan aanbied? Ek dink sy sal dit baie goed kan doen. En sy's 'n lekker objektiewe een en sy het tog baie empatie met mense. En sy's 'n lekker vrolike een, so ek dink sy sal dit baie goed kan doen. Nou ek weet jy is ook baie gelukkig getroud, maar sou jy ooit ingeskryf het vir boerseke vrou? Ek dink as die ou my geval het of ek het gehou van wat ek gesien het, het ek dalk ingeskryf. O, nou weet ons. Van liefde kan jy vir Mientjie niks vertel nie. Sy ken die paadjie beter as enigiemand en sy en Ernst is so gelukkig soos 'n boer op 'n reënerige dag. Hoekom dink jy is julle huwelik so suksesvol tot en met nou? Want kyk, julle het jong kinders en ek weet dit plaas baie druk op 'n vrou en 'n man, veral as die kinders inkom. Ek dink regtig nie daar's 'n resep nie. Ek dink ons is twee mense wat lief is vir mekaar, wat regtig by mekaar wil wees. Dit is 'n groot aanpassing om terug te wees. Gelukkig is ons nie groot bekleiers nie. Ek moet bieg. Ons is nie vreeslik bekleiers nie. Ons is lovers. Ooh, ek hou daarvan. Ooh. Absoluut. Nou wat is 'n boer op jou verlief raak? Wel, ek weet nie. Asseblief, dit moet net nie gebeur nie. Ek glo nie hulle saam nie. Ek bedoel, ek is 'n getroude vrou en ek's baie gelukkig met twee kindertjies. So, kom ons hoor, gebeur nie.